My boetie en sussie, goeiemôre en wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandagoggend. En wat 'n voorreg is dit om hierdie week saam met elkeen van julle te kan begin. Ek hoop julle het 'n baie lekker naweek gehad en julle kon uitrus en is reg vir hierdie nuwe week wat voorlê. Maar voor ons hierdie week enigstens verder betree, kom ons bid lekker saam. Here, baie baie dankie vir die voorreg om 'n nuwe week te kan betree. Dankie Vader dat U saam met ons was deur die naweek en nog steeds met ons is. Dankie vir alles wat ons kon doen. Dankie vir alles wat ons kon uitrig. En liewe Here, dankie vir die rus wat ons ontvang het. Vader, en so dankie dat ons gespaar is om hierdie week te betree saam met U wat reeds voor ons uitgegaan het om ons paaie gelyk te maak, om die dae vir ons reg te kry. Dankie dat dit deur U genade is dat ons opgewek is, Here. Baie dankie. Vader, mag elke boetie en sussie se dag gevul wees met die mooiheid van Jesus Christus. Ek bid, liewe Here, dat U hulle voetstappe sal rig. Ek bid, liewe Here, vir bonatuurlike krag en vir goddelike wysheid deur hierdie dag. Asseblief, Here, mag dit wat hulle hande vind om te doen suksesvol wees, Vader, en vrugte afwerp. Ek bid dat hulle sal weet die arbeider is sy loon werd. Ek bid in Jesus naam vir positiwiteit in elkeen se hart en vir goeie moed in dit wat moet aangepak word en gedoen word, in Jesus naam. Vader, ek bid ook so dat elkeen deur die res van die week 'n week sal hê waar hulle weet U hand is oor hulle. Ek bid vir goedheid en guns oor elkeen. Vader, my gebed is ook dat in alles wat hulle gaan doen en sê, mag hulle U kan verheerlik in Jesus naam. Ek bid vir voorspoed en vir voorsiening in oorvloed in Jesus Christus naam. Vir elkeen wat hulle verjaarsdag vier, bid ek, liewe Here, dat hulle 'n wonderlike dag sal hê. Ek bid dat hulle 'n goeie dag sal hê, 'n spesiale dag sal hê, en mag die nuwe lewensjaar wat voorlê net vol seëninge wees, vol goedheid, en ek bid in Jesus naam dat U U hand oor hulle sal hou, waar hulle ook al gaan en wat hulle ook al doen. Mag hulle weet hulle is nooit alleen nie, in Jesus naam. Vader, vir elke huwelik wat hulle huweliksherdenking vier, bid ek, liewe Here, dat hulle 'n getuienis sal kan lewer van hoe U die middelpunt is van hulle huwelik, dat hulle goddelike liefde tussen mekaar het, omdat U vir hulle die wysheid en die leiding gee. Ek bid, liewe Here, dat hulle huwelik van krag tot krag sal gaan, en liewe Here, mag daar net meer van 'n eenheid, liefde en respek tussen mekaar wees, asseblief Vader. Here, beskerm asseblief elkeen deur hierdie dag, en sal U ook elkeen veilig hou deur hierdie week, asseblief Here. En dan vir vanaand bid ek dat elke boetie en sussie goeie rus sal inkry, dat hulle goed sal uitrus, lekker sal slaap, om weer môreoggend met nuwe krag en nuwe moed te kan opstaan met 'n hart vol dankbaarheid. Ek bid vir kalmte en vir rustigheid in elke een se slaap, asseblief Here, en sal U ook U hand van bewaking oor elke boetie en sussie hou vanaand, asseblief Here, in die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Dankie Here, aan U alle eer, lof en heerlikheid. Amen en amen. Baie dankie weer eens dat ek die voorreg gehad het om vir julle te kan bid. Kyk mooi na julleself en wees geseën. Totsiens almal.